Ons het 'n vorige keer gepraat oor waaroor gaan die boek Handelinge. Jy sal nou onthou, ons het 'n bietjie gepraat oor die naam van die boek, die outeur van die boek, en dit het ons gesê, waarskynlik Lukas. Ons weet, hy is geskryf aan iemand met die naam van Theophilus, en dit kon ewe goed beteken enige iemand wat vir God lief is. En dan het hoofstuk 1 mos nou juis ons die leidrade gegee. Wat kan 'n mens verwag in hierdie boek, hierdie volume 2, wat nou volg op die evangelie van Lukas? Handelinge hoofstuk 1 praat juis oor die uitstorting van die Heilige Gees en die getuienis wat gelewer is oor Jesus se lewe. En dan in Handelinge hoofstuk 2 gebeur so waar presies dit wat in Handelinge 1 voorspel is. In Handelinge 2 lees 'n mens nou in detail van die uitstorting van die Heilige Gees. En dit is nie sommer maar net so terloopse vermelding daarvan nie. Hierdie uitstorting van die Gees gaan met wonderbaarlike tekens gepaard. Ons lees, daar is 'n sterk wind wat waai, daar is tonge van vuur wat op die disippels se koppe kom land, en dan, groot wonderwerk, die disippels het die vermoë om skielik in ander tale te praat. Hierdie praat in tale moet 'n mens nou mooi onderskei. Hierdie is nie sommer maar net 'n hemelse taal nie. Hierdie is aardse bestaande tale. En as Handelinge nou vir ons noem watter tale alles gepraat is, dan kom hy agter, hy vat nou so half hier vanuit die ooste, al die stamme en kulture so op 'n lyn af, en vertel, hierdie is die tale wat al die disippels begin praat. Nou gaaf as dit die tale is wat die disippels praat, waaroor praat hulle? Die disippels praat oor Jesus, oor sy dood en sy opstanding, die redding en verlossing wat God op so 'n manier deur Jesus moontlik gemaak het. Uiteindelik wil Handelinge 2 ons herinner, jong, as jy hierdie boodskap hoor, hierdie oproep om in Jesus te glo, dan vra dit van ons om te bekeer tot Jesus. En nou is die interessante, die oomblik sodra die disippels begin getuig oor Jesus, hoe reageer die omstanders daar in Jerusalem? Ons lees by verskeie kere, vers 7, vers 12, die mense was verbaas. Verbaas en verwonder. Dalk is dit 'n manier hoe die wêreld vandag nie juis meer reageer as hulle hoor van hierdie Jesus nie. Handelinge se boodskap in hoofstuk 2 is juis 'n oproep. Bekeer julle. Glo in hierdie Jesus. Met die implikasie, as jy glo, dan moet jy gaan getuig. En daardie boodskap geld vandag net so. As ons in Jesus glo, kan ons ook nie anders as om vir die mense rondom ons van hierdie Jesus te getuig. Kom luister 'n volgende keer verder.